Goeiemôre kinders. Kom sit gou hier by my, voor op die vloer. Ek wil graag 'n bietjie met julle gesels. Voordat ons aangaan met die video, wil ek tog vra dat mamma of pappa vir julle Handelinge 27 vers 13 tot aan die einde sal lees. Laat mamma en pappa gou dit vir jou lees. Dan kom ons nou weer terug. Het mamma en pappa dit klaar vir julle gelees? Ek wil vir julle 'n paar vragies vra as ek mag, nê. En julle hoef nie bang te wees om te antwoord nie. As julle die antwoord ken dan sê julle daar sommer vir mamma en pappa wat die antwoord is. Was julle al ooit bang gewees? Dink 'n bietjie. Wat van die donker? Was julle al bang vir die donker gewees? En dan wil julle graag 'n lig aan hê, nê? Was julle al bang vir goggas gewees? Was julle al bang vir... Waarvoor was julle al alles bang gewees? Dink 'n bietjie. Vertel my gou 'n bietjie. Waarvoor was julle bang? En toe julle bang was, wat het julle toegemaak? Wat het julle gedoen om nie meer so bang te wees nie? Wel, as dit was omdat julle bang was vir die donker, het julle dalk die lig aangesit, sodat julle nie meer bang moet wees vir die donker nie. Jy het dalk na mamma of na pappa toe gehardloop en styf aan hulle vasgehou, omdat jy bang was, nê? En dan het mamma of pappa hulle arm so om jou gesit en jou so styf vasgehou, en dan het jy som gou weer veilig gevoel en rustig geraak, nê? Nou, die storieetjie wat mamma en pappa vir julle gelees het uit Handelinge 27, vertel ook 'n tyd toe die matrose van 'n skip weggeseil het op die oop see in, en terwyl hulle daar op die see was, het daar skielik 'n groot storm opgekom. Die wind het gewaai en die skip is heen en weer gegooi en geswaai. En die bemanning op die skip het doodbang geraak. Hulle het nie geweet wat om te doen nie. Hulle was so bang dat die skip gaan sink en dat hulle saam met die skip uiteindelik sou sink. Hulle het toe 'n klompie planne gemaak sodat hulle minder bang kon wees. Een van die goed wat hulle gedoen het is, hulle het al die vrag wat op die skip was in die see gegooi, sodat die skip 'n bietjie ligter kon wees en hulle toe uiteindelik ook dalk 'n bietjie minder bang kon wees. Maar dit het nie onmiddellik gewerk nie. Trouwens, dit het glad nie gewerk nie. So, toe maak hulle nog 'n plan. Hulle besluit, nee wat, kom ons laat die anker sak, dat ons skipie stewig en vas is hierso. En dat hy nie so deur die golwe heen en weer geswaai word nie. Maar dit het ook nie gemaak dat hulle minder bang is nie, want die storm het nog steeds gewoed en het was nog steeds vir hulle erg gewees. Toe besluit hulle, ons gaan uiteindelik maar van die mense, ons moet in die reddingsbootjies klim as bemanning en ons moet wegseil van hierdie skip voordat hy sink. Maar dit was 'n baie selfsugtige manier om 'n oplossing te kry. Want net 'n paar mense kon in die skuitjies klim om weg te kom, terwyl al die ander mense op die skip moes bly en waarskynlik sou doodgaan as die skip sink. Daar was een ou op daai skip gewees wat nie bang was nie. Het julle dit gehoor toe mamma of pappa die gedeelte gelees het? Wat was sy naam gewees? Kan julle onthou? Wat was sy naam?
Ja, dis reg, heeltemal reg, dis Paulus. Paulus wat 'n gevangene was en op pad was na Rome toe, waar die keiser hom te woord sou staan en hy dalk in die tronk gegooi sou word. Hulle gedink dat hy 'n misdadiger was, maar hy was nie eintlik nie. Maar julle is reg. Paulus was die een wat nie bang was nie. Maar weet julle hoekom was hy nie bang nie? Wie kan raai? Hoekom was hy nie bang gewees nie? Ja, dis reg, ek hoor dit. Ja, jy's heeltemal reg. Want hy het Jesus geken in sy lewe. Hy het geweet Jesus sal hom veilig hou en daarom hoef hy nie bang te wees nie. Hy het geweet hy behoort aan Jesus en dat Jesus hom baie lief het en hom sal vashou soos wat wanneer mamma en pappa julle vashou wanneer julle bang is. Ons leer 'n belangrike les hierso, nê? Dink julle nie ook so nie? Ons leer 'n belangrike les wat sê dat as ek en jy bang is, wat kan ons doen? Wat kan ons doen om minder bang te wees? Ons kan onthou. Ons kan onthou. Wat gaan ons onthou? Ons gaan onthou in die eerste plek, Jesus is by ons. In die Bybel beloof hy dit vir ons. Hy sal ons nooit verlaat nie. Hy sal altyd by ons wees. Sy gees bly binne in ons. Ons noem dit die Heilige Gees. Sommer hier by ons. En omdat hy by ons is, en omdat ons weet hoe groot en magtig hy is, daarom hoef ek en jy nie bang te wees nie. Jesus neem ons bang weg. Julle het seker al op die nuus gesien die laaste tyd, nê? Daar is 'n lelike, vieslike ou virusie wat almal wil siek maak en miskien selfs doodmaak. Maar ons is mos Jesus mense, onthou julle? En wat doen Jesus mense as hulle bang raak? As hulle dink daardie lelike ou virus wil hulle beetpak en hulle siek maak, wat doen hulle? Hulle hardloop na Jesus toe. En hulle vra vir Jesus om sy arms om hulle te vou en hulle veilig te hou. Sal julle dit onthou? Jy dalk nou bang raak nadat jy die nuus op TV gekyk het of nadat jy mamma en pappa hoor praat het oor hierdie ding. Wat gaan jy doen? Gaan onthou, jy behoort aan Jesus en Jesus sal jou styf vashou. Onthou dit, hoor. Sien julle weer. Totsiens.